Goeiemôre almal en welkom by vandag se skaakles. Vandag gaan ons kyk na 'n openingstaktiek wat bekend staan as die Koninginspion London Opening, of in Engels die Queen's Pawn London Opening. Nou daar is twee tipe openinge in skaak: 'n opgestelde openingstaktiek en 'n teorie-gebaseerde openingstaktiek. Die opening waar ons vandag gaan kyk is 'n vooropgestelde openingstaktiek. Dit beteken jy begin met dieselfde stukke elke keer. Met ander woorde, jy skuif dieselfde stukke aan die begin van 'n wedstryd in dieselfde posisie, want dit is vooropgestel. Met ander woorde, dit maak nie saak wat jou opponent skuif aan die begin van 'n wedstryd nie, jy skuif dieselfde stukke op dieselfde blokkies elke keer. So kom ons kyk na 'n voorbeeld van dit, die Queen's Pawn London Opening. So, in die naam kan jy hoor, dis die koninginspion. Met ander woorde, ons skuif die pion voor die koningin. Dan skuif die opponent, onthou, let wel, dit maak nie saak wat die opponent skuif nie. So ons gaan fokus op hoe die wit begin. Perkie na F3, opponent, biskop na F4, sê byvoorbeeld swart skuif na E6, dan skuif wit byvoorbeeld na E3, swart na E7. Onthou, dit maak nie saak wat swart speel nie, want hierdie is 'n vooropgestelde openingstaktiek deur wit. Dan skuif die perkie na D2. Kom ons sê swart het dan rokeer. Skuif ons die biskop na D3. Kom ons sê byvoorbeeld swart het C5 geskuif en dan skuif wit C3. So, kyk na hierdie posisie van wit. Hierdie is 'n vooropgestelde openingstaktiek en kan julle sien hierso is 'n baie sterk pionstruktuur. Nou wat beteken dit? Hier is 'n pion piramide. Dit is 'n baie sterk posisie vir wit om in te wees. En dit is ook een van die groot voordele van hierdie spesifieke openingstaktiek. Onthou, die ander belangrike ding met enige opening is dat jy die middel van die bord wil beheer. So hierso is twee perkies wat hierdie blokke beheer en aanval. Hierso is ook twee biskoppe en soos ek nou net genoem het, die sterk pionstruktuur. Die voordeel van hierdie openingstaktiek is ook dat jy spasie wen in die middel van die bord met 'n pion wat nie maklik gechallenge kan word nie. Met ander woorde, daar is nie baie opponentstukke wat daai pion kan afvat sonder dat wit dan kan terugvat nie. Soos jy kan sien, hierdie pion, daai pion en hierdie perkie verdedig daai pion. Jy sit ook meer langtermyndruk op die opponent. So hier is 'n sterk opening om te oorweeg. Dit word genoem die Koninginspion London Opening.